Jesus Christus, ons skriflesing vanaand kom uit twee gedeeltes. Die eerste gedeelte is daar heel begin van die Bybel, Genesis hoofstuk 7. Genesis hoofstuk 7 en daarna gaan ons oor na Matteus 24 toe. Matteus 24, ons gaan Matteus 24 daarvan vers 36 aflees. Genesis 7 gaan ons van vers 1 lees en dan gaan ons na Matteus 24 vanaf vers 36. En gelukkig is dit Sondag aand, niemand het iets om te doen nie, so ons het tyd om dit te soek. Ons eerste gedeelte kom uit die Ou Testament uit Genesis hoofstuk 7. Ons lees saam vanaf vers 1. Daarna het die Here aan Noag gesê, gaan in die ark, jy en jou hele huisgesin, want jou het ek regverdig bevind voor my aangesig in hierdie geslag. Van al die reindiere moet jy vir jou telkens 7 paar neem, die mannetjie met sy wyfie, maar van die diere wat nie rein is nie, 2, die mannetjie met sy wyfie, ook van die voëls van die hemel, telkens 7 paar, die mannetjie met die wyfie, om die geslag in die lewe te hou op die hele aarde. Want oor nog 7 dae sal ek laat reën op die aarde, 40 dae en 40 nagte, en al die lewende wesens wat ek gemaak het, van die aarde verdelg. En Noag het gedoen, net soos die Here hom beveel het. En Noag was 600 jaar oud, toe die watervloed oor die aarde gekom het. En Noag en sy seuns en sy vrou en die vroue van sy seuns saam met hom het in die ark gegaan vanweë die waters van die vloed, van die reindiere en van die diere wat nie rein is nie, en van die voëls en van alles wat op die aarde kruip, het daar 2 na Noag in die ark gegaan, 'n mannetjie en 'n wyfie, soos God Noag beveel het. Na die 7 dae kom toe die waters van die vloed op die aarde. Dan gaan ons oor na die Nuwe Testament toe, Matteus 24, en ons lees saam vanaf vers 36. Maar van die dag en die uur weet niemand nie, ook die engele van die hemel nie, maar net my Vader alleen. En net soos die dae van Noag was, so sal ook die koms van die Seun van die mens wees. Want net soos hulle was in die dae voor die sonvloed, toe hulle geëet en gedrink het, getrou en in die huwelik uitgegee het, tot op die dag dat Noag die ark ingegaan het, en het nie verstaan het voordat die sonvloed gekom en almal weggevoer het nie. So sal ook die koms van die Seun van die mens wees. Dan sal daar 2 op die land wees, die een word aangeneem en die ander word verlaat. 2 vroue sal by die meel maal, die een word aangeneem en die ander word verlaat. Waak dan, omdat julle nie weet watter uur julle Here kom nie. Maar weet dit, as die huisheer geweet het in watter nagwaak die dief sou kom, sou hy gewaak en nie toegelaat het, dat in sy huis ingebreek word nie. Daarom moet julle ook gereed wees, want die Seun van die mens kom op 'n uur, dat julle dit nie verwag nie. Net tot sover uit die onfeilbare woord van die Here. Kom ons sit net so, dan nader ons die Here in gebed. Here onse God, wat 'n voorreg het ons nie om vanaand weer hier onder die geklank van u woord te wees nie. 'n Voorreg, Here, wat ons baie keer ons nie eens besef dat ons dit het nie. Maar Here, u genade oor ons is groot. Ons het vanaand so baie om voor dankbaar te wees. Dankie Here vir 'n heerlike rustdag wat ons kon hê. 'n Dag waarin ons rustig by die huis kon wees. 'n Dag waar baie van ons kon afskakel van die wêreld en alles wat daar aangaan by die werk. En waar ons vanaand weer hier kan rustig raak. Rustig in die teenwoordigheid van die lewende God. Dis 'n voorreg, Here.
Baie dankie Here dat ons hier is. Dankie dat U vir ons 'n boodskap het. Here, dankie dat daar altyd vir ons 'n boodskap in U woord is. En ja, Here, U woord is lewendig en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard. Daarom, Here, is ons opgewonde wanneer ons die woord oopmaak, wanneer ons daaruit lees. Want Here, ons het 'n verwagting. En in die wêreld daar buite is daar so baie dinge wat gebeur, so baie tekens van die tye. Maar Here, U woord sê dat U sal kom soos 'n dief in die nag. Maar ook dat ons gereed moet wees. En daarom bid ons, Here. Ons bid vir ons kerk. Ons bid vir ons kerk dat ons nie soos die gemeente van Laodicense sal wees nie. Dat ons flou geword het, dat ons ons eerste liefde verlaat het nie. Maar Here, dat ons getrou sal wees en sal bly aan U en U woord. Ons bid, Here, vir ons kerk. Ons bid waar daar boodskappe vanaand uitgaan, het sy op watter medium ook al. En Here, dit is so wonderlik dat U woord altyd met elkeen van ons praat afsonderlik. Dat U vir elke een 'n boodskap uit dieselfde gedeelte het. Ons bid, Here, vir hulle wat siek is. U het weer eens die lys gehoor en U ken elkeen van hulle by die naam. Daarom bid ons ook vir U genesende hand. Ons bid vir ons ou kindertjies. Ja, Here, waar die Sondagskool een van die dae weer gaan begin en waar die kindertjies moet eksamen skryf. Weet ons, Here, dis sekerlik die belangrikste eksamen wat hulle skryf. En op hierdie aarde het dit eintlik nie juist veel waarde nie, maar dit het ewigheidswaarde. Want Here, dis waar hulle leer van U. Daarom bid ons ook vir die Sondagskool personeel, hulle wat die kinders moet leer. Ons bid vir ons kerkrade, Here, dat hulle werklik waar manne van God sal wees. Ons bid vir ons CVV's, ons bid vir elke beweging wat daar in die kerk is. Here, hou ons trou. Hou ons naby aan U. En ook dan vanaand, Here, kom breek die woord vir ons oop. Kom wys vir ons, Here, dit wat U vir ons wil sê. En daarom vra ons, spreek, Here, want U dienskneg en U diensmaag luister. Bid ons dit dan in die naam van Koning Jesus met danksegging. Amen. Nou geliefdes, ons teks van oordenking vanaand kom uit Matteus 24 vers 37. Net soos die dae van Noag was, so sal ook die koms van die Seun van die mens wees. En wil ek vanaand met u praat onder die tema Noag se dae. Noag se dae. Nou in die laaste tyd was daar so baie gesê oor die wegraping, wanneer dit gaan plaasvind, hoe dit gaan plaasvind, en daar is datums daarby gevoeg, en allerhande dinge is gesê, en mense is gesê dat hulle valse leraars is, en allerhande goed is gesê. Maar weet jy wat is die positief daarvan? Baie mense het nie geweet van 'n wegraping nie. Baie mense het vergeet dat die koms van die Here baie naby is. En dis juist die positief daarvan. Mense is weer wakker gemaak. Die sleg is, dit het nie gebeur soos wat die mense gesê het nie. En daarom is daar nou mense wat begin twyfel. Mense wat sê, julle skree wolf, wolf, en dit is nie so nie. Maar, ons moet altyd gaan kyk na die positiewe ding. En dis juist die opnuwe soektog na die Here. Want mense het baie vinnig die Here begin soek. Die hartseer is, toe die wegraping nie plaasvind nie, toe dwaal hulle weer weg. En dis die tyd waarin ons leef. Daar's 'n gesegde wat sê, die mense gebruik die Here as 'n spaarwiel en nie as 'n stuurwiel nie. En ongelukkig is dit waar. Mense gebruik net die Here wanneer hulle hom nodig het. En wanneer dit weer goed gaan met hulle, vergeet hulle al hulle beloftes en is hulle maar weer terug op hulle ou trend. Dis nie wat die Here van ons vra nie. Die Here vra dat ons bestendig op ons pad sal bly. Dat ons 'n wederkoms verwagting sal hê.
En ja, Dani Botha se datum was nie reg nie. En die hartseer is, daar is sommige teoloë wat nou uitkom en sê, daar is nie so iets soos 'n wegraping nie. Hulle redeneer die wegraping weg, hulle redeneer eintlik die hele koms van die Here weg. En dis die tyd waarin ons leef. Mense kan maar voortgaan met hulle lewens. Maar vanuit die skrif, die Here Jesus self sê vir ons, in Matteus 37, 24 vers 37 tot 39, en net soos die dae van Noag was, so sal ook die koms van die Seun van die Mens wees. Want net soos hulle was in die dae voor die sonvloed, toe hulle geëet en gedrink het, getrou het, en in die huwelik uitgegee het, tot op die dag dat Noag in die ark ingegaan het, en dit nie verstaan het, voordat die sonvloed gekom en almal weggevoer het nie, so sal ook die koms van die Seun van die Mens wees. En die Here Jesus vergelyk dit wat nog moet gebeur, met juis dit wat met Noag gebeur het. En wanneer ons gaan kyk na daai omstandighede van Noag, en alles wat daar was, dan kan ons sien dat ons is eintlik terug in daardie tyd. En daar is 'n gesegde wat sê, die geskiedenis herhaal homself. En so baie keer kan 'n mens gaan kyk na dit wat was, en dan sien jy dat dit wat gaan kom, dat jy moet reg wees daarvoor. En ons lewe nie in die verlede nie, ons leer uit die verlede uit, sodat ons die regte toekomsbesluite kan neem. En God se woord is 'n kosbare bron om vir u en vir my te leer. Juist dit wat gebeur het, sodat ons kan reg wees. En die geskiedenis van Noag is by almal bekend. Selfs by die wetenskaplikes. Want hulle het uitgegaan en hulle het alles probeer in hulle vermoë om te bewys dat daar nooit 'n sonvloed was nie. En hoe meer hulle probeer bewys dit is nie so nie, hoe meer sê hulle maar die Bybel is reg. Hier het iets gebeur en op een of ander rede is daar nou la en daai goeters het uitgesterf en hulle het gemummifiseer en hou is ons vandag hier. En die Bybel het eintlik lankal gesê dat daar was 'n vloed. 40 dae en 40 nagte lank. En die mens was so verdorwe geweest dat die Here was eintlik ontevrede met die mens. Soveel so dat die Here gesê het, ek gaan die mens van die aarde afvee. Maar Noag wat 'n man van God was, hy word gered. Die Here skep vir hom 'n weg. En as ons gaan kyk na Noag, dan het ons eintlik 'n les daaruit. Want wat gebeur met die wêreld vandag wat sê daar is nie 'n hel nie? Hulle wat sê ons dien net 'n God van liefde en almal gaan hemel toe. Die Bybel wys dit is nie so nie. Jy moet op die ark wees. Jy moet reg wees daarvoor. En in die laaste tyd kry kinders van die Here swaar. Want ons word beskuldig. Mense sê ons het 'n bloedvergiete godsdiens. Mense sê ons maak ander mense bang. Terwyl ons nie bang maak nie, ons wys op wat gaan kom. En die vinnigste wat mense vir jou sê is, o, jy oordeel, maar jy mag nie oordeel nie. Ons oordeel nie, ons vermaan. En die Bybel sê, vermaan mekaar des te meer julle sien dat die dag nader kom. So ons kan nie stil bly nie. En weet jy wat se hartseer van alles? So rukkie terug was daar 'n man in die nuus gewees, Charlie Kirk, dink ek was sy naam. En almal het gesê, hoe so? Hoe erg is dit? En almal sê hy was 'n wonderlike man gewees, want hy het die evangelie verkondig. Dis een man. En die wêreld daar buite probeer hom afbring grond toe, want almal sê, ja nee, hy was 'n fanatikus en hy was hierdie oorlogsoukie en al sulke goed gewees en hulle neem die hele godsdiens weg. Maar een man, weet jy hoeveel Christene sterf daagliks
op hierdie aarde en ook hier bo in Afrika, juis omdat hulle kinders van die Here is. En niemand sê 'n woord daarvan nie. Almal klim op hulle skippies en hulle vaar hier op na Israel toe en wil vir Israel gaan vertel wat om te doen. Maar wat van kinders van die Here wat daagliks sterf? Wat die moslems doodmaak? En almal sê nee, die moslems is sulke wonderlike ouetjies. Ons word gewaarsku. Ons is weer in die dae van Noag. En ons gaan vanaand kyk na hierdie gedeelte, sodat ons opnuut net weer kan wakker gemaak word. En besef, die Here se roepstem gaan vandag nog uit. En ons weet nie vir hoe lank gaan daai roepstem nog uitgaan. Want dan gaan die bassein blaas. En hulle wat nou grappies maak, gaan met rooi gesigte staan. Maar kom ons gaan kyk na die gedeelte. Die eerste dan, in Noag se dae was die aarde verdorwe. Genesis 6 vers 12. Toe sien God die aarde aan, en dit was verdorwe, want alle vlees het sy wandel op die aarde verderwe. Ek het vanoggend vir u gesê, die pot kan nie vir die pottebakker sê wat hy wil doen nie. En ongelukkig is dit vandag so. Die pottebakker het die pot gemaak. En wanneer 'n pottebakker 'n pot maak en hy sien daar is fout, dan vat hy die klei en hy begin van voor af. En dis wat gebeur het in daardie tyd. Die aarde was verdorwe, die mense het weggedwaal van God af. Soveel so dat slegs een man die guns van die Here het. Slegs Noag. En omdat Noag die Here se guns gehad het, het ook sy gesin saam met hom ingegaan. Maar die mense van daardie tyd was uit op plesier. Hulle het gedink ons kan alles doen. Niemand kan ons aanraak nie. Hulle was reg in die hande van die Satan. Dis presies waar ons vandag staan. Gaan kyk maar na die wêreld. Gaan kyk na ons skole. Gaan kyk na ons grondwet. Mense het regte. O ja, hierdie wonderlike paartjie word getrou. Dan staan nie twee mannetjies of twee vroutjies daar. Het jy gesien hoeveel keer ek nou gelees het? Die Here het gesê, vat 'n mannetjie en 'n wyfie saam. Dis hoe God die mens ook gemaak het. Maar vandag volg elkeen sy eie kop. En die stories wat altyd so pragtig was, word alles weggevee. En mense word gebrainwash, om die Engelse woord te gebruik. En kinders sien hierdie goed op TV en hulle dink is reg. Die Bybel waarsku ons. 2 Timoteus 3 vers 1 tot 4. Maar weet dit, dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom. Want die mense sal liefhebbers van hulle self wees, geldgieriges, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Hoe Paulus dit geskryf het, kon hy net sowel hier gestaan het in Suid-Afrika vandag. Hy kon gesê, dis waar julle land vandag is. Die wêreld vandag is verdorwe. En as daar nou een feit is wat ons nie kan wegdebatteer nie, ons is terug in die dae van Noag. Ons ken nie die datum nie. Ons is terug daar. Maar dit bring my ook by die volgende. In Noag se dae het God voorsien. Genesis 6 vers 14. Maak vir jou 'n ark van goferhout. Met afdelings moet jy die ark maak en dit binne en buite met pik bestryk.
ten spyte van die aarde wat verdorwe was, ten spyte van die mens wat sy rug op God gekeer het, kom die Here. En die Here skep 'n weg. Die Here gee vir Noag opdrag. En hy sê, Noag, jy moet hierdie ark gaan bou. En dis hoe jy hom moet bou. En onthou, in daardie tyd was die mense nie bekend met dit nie. Hulle was nie bekend met reën nie. So vir hulle was dit iets snaaks gewees. Maar God het beter geweet. God het presies geweet wat nodig is. En Noag moet gaan en hy moet 'n ark bou. Sodat hy en sy gesin veilig kan wees. En jare later sien God weer die mense is in die moeilikheid. En die Here kom skep 'n weg. Hy stuur sy seun, Jesus Christus. Johannes 3 vers 17. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. En Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. En ongelukkig in die dae waarin u en ek vandag leef, word dit weggepraat. En dis wat vir my so lekker was daar by die VBS. Dominee Herman het klem gelê. Here Jesus Christus, jy moet jou sonde bely. Jy moet Jesus aanneem. Die Here het daai weg geskep. En as jy nie Jesus aanneem nie, het jy moeilikheid. Net soos daai mense. Die een oomblik staan hulle nog daar langs die ark en hulle spot vir Noag en sê, wat vir 'n ding is die? Die volgende oomblik begin dit reën en almal kyk verward rond en die volgende oomblik toe is hulle kop onder water. En hulle vergaan. Hoekom? Want hulle was ongehoorsaam. En dit bring my by die volgende. In Noag se dae was gehoorsaamheid 'n vereiste. Genesis 6 vers 22. En Noag het dit gedoen, net soos God hom beveel het. So het hy dit gedoen. Het jy al ooit gedink wat sou gebeur het as Noag soos die mense vandag die Bybel gevat het en gesê het, nee wat, hierdie pas nie lekker hierin nie, of hierdie moet ons bietjie verander, laat dit net meer aanvaarbaar is. Noag sou daai skip gebou het en sy eie kop gevolg het en daai ark sou gesink het. Maar omdat Noag gehoorsaam was, omdat hy presies gedoen het wat die Here vir hom gesê het, is hulle gered. Hy het God se opdragte uitgevoer. Hy was gehoorsaam aan die Here. En ek dink dis die probleem vandag. Mense is ongehoorsaam aan God. Ons vat God se voorskrifte en ons verander dit. Die vrouens weet, as jy 'n resep het, en jy dink, o, ek het nie vandag koekmeel nie, ek gaan iets anders gebruik. Of ek het nie hierdie nie, ek gaan iets anders gebruik. Dan is daai resep 'n flop. En daai wat veronderstel was om 'n chocoladekoek te wees, is 'n homp gemors. Ons kan nie God se voorskrifte verander nie. Ons moet gehoorsaam wees aan die Here. Paulus sê, in Romeine 6 vers 16, weet julle nie, dat aan wie julle julleself as diensknegte tot beskikking stel, om hom gehoorsaam te wees. Julle diensknegte is van hom aan wie julle gehoorsaam is, nie of van die sonde tot die dood, of van die gehoorsaamheid tot geregtigheid nie. Hy sê, jy moet gehoorsaam wees aan hom wie se dienskneg jy is. Hy gaan verder in vers 7 en hy sê, maar ons dank God, dat julle wel diensknegte van die sonde was, maar van harte gehoorsaam geword het, aan die voorbeeld van die leer, wat aan julle oorgelewer is, vers 18, en vrygemaak van die sonde, het julle diensbaar geword aan die geregtigheid. Omdat julle gehoorsaam was. En vandag is dit nog steeds so.
Jy moet gehoorsaam wees aan die Here. Bring my by die volgende. In Noag se dae was daar ook redding. Genesis 7 vers 23. So is dan al die lewende wesens verdelg wat op die aarde was. Die mens, sowel as die vee en die kruipende diere en die voëls van die hemel, hulle is verdelg van die aarde af. En net Noag het oorgebly en die wat by hom in die ark was. Slegs hulle wat gehoorsaam was. Slegs hulle wat in die ark was. Hulle was veilig beskut. Die Here Jesus is vandag ons veilige beskutting. Wanneer die Here eendag gaan kom en wanneer hy na die mens gaan kyk, gaan hy nie kyk na jou werke nie. Hy gaan nie kyk wat jy gedoen het nie. Hy gaan kyk of jy 'n bloedgewaste kind is. Of die bloed van Jesus Christus jou gereinig het. Johannes 3 vers 14 en 15 sê, en soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. En dit is eintlik so eenvoudig. Neem die Here Jesus aan. Net Jesus alleen. Niemand anders. Ons het nie 'n Jesus plus evangelie nie. Slegs Jesus. En ek kan ook eendag die ewige lewe. Inteendeel, almal wat hier sit, het 'n getuienis dat ons gered is. So ons het dan die ewige lewe. In praktyk beteken dit dat ons eintlik klaar op die ark is. En dat ons nou wag vir daardie dag wanneer die Here Jesus gaan kom. En dis die genade van die Here. Want in Noag se tyd is daai ark se deur gesluit. Maar vandag is die ark se deur nog oop. Mense kan nog steeds die Here Jesus aanneem. Redding is nog steeds daar. Maar dit bly die persoon se keuse. Ek gaan afsluit. In die laaste tyd het ons so baie gehoor van die wegraping en mense wat bekommerd is en mense wat ook weer begin spot het met kinders van die Here. Op die einde van die dag, wanneer ons na die woord gaan kyk, dan sê die Here Jesus dat net soos wat dit was in die dae van Noag, so sal dit ook wees in die eindtyd. En wanneer u en ek gaan kyk na alles wat in die wêreld gebeur, dan is ons werklik waar terug in die dae van Noag. En die koms van die Here Jesus is naby. En daarom moet mens seker maak dat jy gered is. Nie net red vir die datum wat gaan plaasvind nie. Gered omdat ek Jesus liefhet. Nie om myself te keer om hel toe te gaan nie. Dit gaan oor 'n liefde vir Jesus. Want slegs wanneer my liefde vir Jesus daar is dit 'n blywende soeke na. Mag die Here gee dat elkeen van ons eendag wanneer die Here gaan kom, saam met hom op die wolke sal weggaan. En dat ons vir altyd by die Here sal wees. Amen. Kom ons bid saam. Here onse God, baie dankie vir u waarskuwing. En ons weet, Here, ons sien die tekens. Ons is terug in die dae van Noag. Maar wanneer u koms is, maak ook eintlik nie saak nie, Here. Ons moet gereed wees daarvoor. Ons lampies moet olie hê. En Here, totdat u kom, moet ons nog steeds hier op aarde arbei vir u koninkryk. Moet ons nog steeds mense vertel en mense vermaan en mense waarsku. En Here, help ons
dat ons werklik waar die erns van die saak aan mense sal verduidelik. En Here, ons het begin deur, stuur dit hierheen, Heer, stuur dit hierheen 'n magtige herlewing. Here, wil U dit nie ook hier kom doen? Hier in die laaste dae, herlewing stuur. En Here, dat daardie herlewing sal uitbrei na die res van Suid-Afrika. Vra ons dit in die naam van ons koning Jesus met danksegging. Amen.